Die kwestie oor Afrikaanse plek by die Universiteit van Stellenbosch het kookpunt bereik met die DAK-netwerk en Afrikaanse gemeenskap wat hul stemme vir die behoud van Afrikaans in die dorp behoorlik dik gemaak het. Die kwestie oor Afrikaans by Maties is al vir geruime tyd in die nuus. Maar vir die Afrikaanse gemeenskap in Stellenbosch is dit nie net bloot 'n opskrif in 'n koerant nie. Dit is 'n daaglikse missie om seker te maak dat 2021 nie die jaar is waar Afrikaans heeltemal in die geskiedkundige universiteitsdorp verdwyn nie. Die brein stel voor die grond waarop ek staan, is my geboortegrond. En ek is Afrikaans gebore en groot geword en gegroei in Afrikaans, het gestudeer in Afrikaans, onderwijs gegee in Afrikaans. So ek is voltyds Afrikaans en my kinders en kleinkinders praat nou nog Afrikaans. Ons voel baie sterker oor, want ons is hier vandag om te demonstreer dat Afrikaans taal, gevorderde wetenskapstaal is en dat die taal by die universiteit erkenning moet kry as sulks en aangewend moet word as 'n onderrigtaal. So die oomblik as ons 'n kind nie in moedertaal onderrig, beteken dit ons sit die kind terug. En soos dit reeds is, is daar sekere agtergestelde gemeenskappe wat reeds benadeel is. En hierdie benadeel daai kinders dan net nog verder. As ons dit nie vir hulle die paaie in die deure gaan oopmaak nie, gaan hulle in die toekoms sukkel daarmee. En ons glo ons gaan dit reg kry vandag. Ons vertrou op die Here. Ons gaan dit reg kry. Ons gaan survive. In 'n geskiedkundige daad van stemdik maak het die breingemeenskap van Stellenbosch vir die eerste keer onder die vaandel van die DAK-netwerk die strate in gevaar om amper poëties vir die behoud van Afrikaans te betoog. Die DAK-netwerk is gestig nadat die 2011 sensusopname gewys het dat 3.4 miljoen brein Suid-Afrikaners Afrikaans sprekend is. 60% van die Afrikaanse gemeenskap bestaan uit brein, swart en Indiese Suid-Afrikaners. Die DAK-netwerk funksioneer met respek, gelykheid en menswaardigheid as kernwaardes. Afrikaanse studente verduidelik waarom hulle weer aan die agterspeen suig. As 'n Afrikaanse student kan ek sê dat dit vir my nogals baie skrikwekkend hoe dinge gaan in terme hoe hulle nou Afrikaans wil uitrus en nie meer dat deel maak van die taalbeleid van die universiteit. En as 'n Afrikaanse student voel ek baie bang, want dit voel vir my asof hulle die Afrikaans sprekende studente wil achterlaat en die Engels sprekendes wil bevorder en dat hulle nou sukses nie. Het is baie moeilik om hier te wees wetende daar is tale en daar is rasse en ongelukkig is 'n rasse ding. Dit is nie net, dis A teen B teen C, maar op die oomblik staan ons allemaal saam, dis net vir Afrikaans. Ons gaan nie, ek wil nie sê ons is teen die ander nie, maar ons moet saam as 'n gemeenskap teen mekaar staan. Stand vir wat ons glo reg is. Hoe kan 'n universiteit sê dat luister ons is meertalig, wanneer daar nie regtig meertaligheid binne 'n lesing in mekaar geskiep nie? En die rede ook hoekom dit vir my belangrik is. Kyk, ek het in die plattelandse gemeenskap groot geword, Afrikaanse gemeenskap, Afrikaanse skool. En dis hoekom studeer ek onderwys. Want 'n onderwyser en verskillende onderwysers het my gehelp vorm tot waar ek vandag is. En daarom wil ek teruggaan na my gemeenskap toe waar ek groot geword het, om daai ander Williams te gaan help groei, plant, jy saaitjies water te gee, sodat hulle kan kom tot waar ek byvoorbeeld vandag is en nog meer en nog hoër. Nadat hul eise letterlik aan die deur van Maties se hoofgebou vasgeplak is, is dit deur hoofbestuur verwelkom. Dit is goed dat mense dit doen. Taal is identiteitsmerker, dis ons almal baie belangrik. Ons moet daaroor praat. As ons nie daaroor omgegee het nie, sodat daar 'n baie vervelige wêreld gewees het. So die universiteit verwelkom dit. Dis goed so. Dis ook hoekom ons met die konsepbeleid en met die beleid wat kom sterk voel oor 'n harde en oop publieke deelname proses, sodat die beste en die ergste insette gelewer kan word binne verstaan natuurlik van die kompleksiteit van taal binne 'n multikulturele samelewing. So, dis fantasties dat dit gebeur. Dis fantasties dat dit vriende is van die universiteit wat die protes gereël het en dat ons met mekaar kan praat voor die protes en natuurlik na die protes ook met mekaar sal praat. Wim de Villiers, rektor van die Universiteit van Stellenbosch, het COVID-19 en kon om die rede nie die eise persoonlik ontvang nie. Die swaar kaliber historikus Herman Guillaume het self na die eise gaan kyk en sê dit raak hom diep dat Maties so roekeloos met Afrikaans as onderrigtaal omgaan.
Dit het onder ons aandag gekom dat daar wel studenten al uit die systeem uitgeval het en in hulle eerste jaar opgeskop het en selfs gedryf het en teruggegaan het na hulle dorpe toe waar hulle by Stellenbosch kom studeer het om in Afrikaans te studeer. Stellenbosch gebruik die taalbeleid waar hulle sê kom studeer in Afrikaans. Sodra die studenten op campus aankom en sê hulle dit is nie redelikerwys uitvoerbaar nie. Hierdie studenten moet voortgaan in Engelse studies en dan uit die aard van die saak en konsepte nie vasgelê word nie, belangrike beginsels nie vasgevang word in jou moedertaal soos ons het ken nie en dan maak die student van hulle studies nie en hulle skop op. Wanneer mense eers vir etlike kilometers saam met 'n groep stap, dan besef mens regtig waarom hulle lief is en belangrik voel oor 'n saak. Afrikaans is die taal waarin hierdie groep, waarin soveel mense gebore is. Ons dink in Afrikaans, ons leef in Afrikaans, ons is lief vir Afrikaans. En dit sal 'n baie hartseer dag wees as daar nie meer plek vir Afrikaans is in 'n plek soos Stellenbosch. Ek is Mia Slabbert, vir 'n reis saam met my.